Goeiedag, ek is Erich Skooman, welkom by nog een program van Sake van die Siel. Ek is een kliniese sielkundige en ek doen ook een bykie coaching en spreekwerk, praatjies en werkswinkels en allerhande goed. Jy kan gerus my webtuiste besoek, as jy van meer inlichting wil hee. Hierdie programreeks waarmee ons op die oomblik bezig is, is wat ek noem die psychiatriese reeks, is maar eintlik net van die probleme wat ons nou al gevind het, wat mense ondervind, wat psychiatriese type versteurings is. Nou, ek het nou al een bykie oor depressie gepraat, oor selfmoord, en vandag staan ons stil by obsessieve compulsieve versteuring, of ek gaan een bykie daarna verwys as OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Ek wil in die volgende ruk, wil ek een bykie focus op een paar type versteurings. Julle gaan nou sien op die skerm is daar een slide op wat sê waarop ons op die volgende klomp programme gaan focus. So dis nou OCD, obsessief compulsief, en dan is een akute stressversteuring. Wat dit eindelijk is, dit is nou wanneer iemand bijvoorbeeld beroof is of gehijack is of so iets, en dan beleef hulle akute stress. En wanneer die akute stress lang aanhou, dan beleef hulle later posttraumatische stressversteuring. Wat is dit? En hoe werk dit? Hoe word het behandel? En dan ook paniekaanvalle en paniekversteuring. Mense weet nie altyd mooi van dit nie, baie mense verstaan dit nie, en as hulle die eerste keer daarvan hoor, dan hulle skoon verbaas, want dan besef hulle het al self baie mee gesukkel. Fobies, verskeie soorte fobies, die behandeling daarvan, en dan ook sosiale angstversteuring. Daar is dat klomp ander goed waarna ons ook kan kyk, maar ek focus op hierdie goed wat nogal baie in my praktyk voorkom. So julle gaan, vandag gaan ons nou stilstaan by OCD, julle sal hoor ek verwys maar so daarna. Ek begin eerstens net met 'n skrif, en hier is amper 'n skrif wat 'n OCD patiënt of 'n kliënt nodig het om te weet, maar hulle sukkel om dit eintlik hulle eie te maak. En dit is, ek het hom in 'n vorige program ook gebruik, Romeine 8 vers 38 in die Nuwe Lewende Vertaling, en hy sê, een ding weet ek vas en seker, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie, nie dood of lewe of engele of duiwelse magte nie, nie ons vrees vir vandag of ons kommer oor môre nie, nie ook nie boaardse magte nie. Dit is nou daai demoniese magte. Ja, hoe gaan of engele, nou, jy weet, ja, hoe genaamd niks daarbo, of onder in die dieptes, of elders in die skepping, dit is nou oral, so, sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus ons Here vir ons het nie. Nou, dit is eintlik een stuk fondasie, dat niks kan ons skei van die liefde van die Here nie, niks. So eintlik sê dit, niks, as jy dit nou gaan navors, beteken ons niks. Dit is nou nie iets nie, dit is niks, niks is niks. Dan kom ons begin met die definisie, vraag altyd die vraag, wat is obsessieve compulsieve versteuring? Nou goed, versteuring klink na 'n wrede woord, maar hierdie is eintlik precies dit wat dit is. Dit versteur jou se lewe. Dit veroorsaak erge angst, en angst is daai gevoel van paniekerigheid, magteloosheid, dreigende gevaar. Jy beleef daai belangrik by hulle, beleef twee komponente, die obsessief en die compulsief, as julle daarna kyk, beleef onbeheerbare, ongewenste gedagtes. In Engels noem ons dit intrusive or invasive thoughts. Obsessieve gedagtes, dit dring letterlik binne. En dis 'n klomp negatiewe gedagtes of impulsieve gedagtes of gedagtes wat hulle heeltemal skok, wat gewoonlik binne in hulle gedagtes plaasvind. Geklomp interessante type gedagtes, ons gaan nou bykie meer kyk na wat soort obsessieve gedagtes, maar een typiese een is byvoorbeeld dat die deur nie toegesluit is nie, en of dat die stoof aan vergeet is, of dat jy nou net kieme op jou hand gekom het, of dat jy by Christene vooral een gedagte teen God gehad het, een vloek gedagte teen God, of so type ding, en hulle voel gedring om herhalende rituele uit te voer. Dis compulsieve gedrag, om nou hierdie obsessieve gedagte uit sy kop uit te kry, en die angst wat dit veroorsaak eintlik te verlig, moet hulle nou iets doen, en dit is compulsieve gedrag, gedrag wat hulle amper gedwing voel om te doen, en dit is herhalend, en dit word type van 'n ritueel. So hy is nou so bang dat hy nou hierdie kiem in sy op sy hande gekry het, en hy voel besmet, dat hy nou skielik moet sy hande gaan was, en om daai angst en paniek wat dit veroorsaak het ligter te maak, maar nou net as sy hand gewas het, dan kom daar nog 'n gedagte wat sê, ja, maar sê nou maar jou hande is nou heeltemal skoon nie, wat as jou hande nou vuil is, en dan moet hy nou weer die ritueel, en dis waar het 2, 3, 4, 5, 25 keer 'n dag later is hulle hande so wit en rou, en
kan nie meer eintlik daai seep en goed hanteer nie, want hulle skrop letterlik hulle hande. En dis eintlik om van die gevoel van angs ontslae te raak en hierdie intrusiewe of ongewenste gedagtes te stop. Maar wat het eintlik doen is, het voed net die ongewenste gedagte, maak net die aanname wat in die gedagtes is, dat hierdie gedagte een bedreiging is. En dit wat ek hier glo is waar, dit maak dit net sterker, want nou het hulle dit gedoen wat die gedagte eintlik vir hulle gesê het. Daar is in die biologie of in die navorsing is daar nie 'n duidelike biologiese oorsaak nie. Daar is spekulasie dat hulle praat van 'n serotonine van balans, soos wat hulle maar altyd praat met depressie en daai goed ook of dis te veel of te min. Maar ons gaan 'n bietjie later kyk na wat die Bybelse of die Christelike perspektief daarop. Ons kyk nou eers net so 'n bietjie na wat sê die sekulêre goed. Hoekom is dit 'n verstoring? Want dit neem baie tyd in beslag. En het beïnvloed hulle alledaagse lewe negatief, en nie net 'n bietjie nie. Ek het 'n kliënt wat ek op die oomblik sien, wat toe ons begin het met terapie, kon hy glad nie, hy weet julle, dit om 2 uur gevat om net sy broek aan te trek, 1 uur op die toilet, sulke tipe goed, so alles neem geweldig baie tyd in beslag, hy sukkel so om by die huis weg te kom op pad werk toe, dat het beïnvloed so sy lewe en gevolglik sy studies, vat verskrikkelijk lang, want hy moet herhaaldelik goed oorlees, gevolglik haak hy geweldig vas, en dit belemmer sy lewe, sy werk, sy vordering in sy beroep, allerhande goed, dit het 'n groot impak. Dit is irrationeel, daai gedagtes, en hulle weet ook dis irrationeel, dit veroorsaak 'n geweldige frustrasie by baie keer by hulle, wat dan kan veroorsaak dat hulle self baie hard hanteer, wat dan eindelijk maar die angst erger maak. En hulle sukkel om vry te kom, al weet hulle dis irrationeel. Hulle kan na 'n ligskakelaar kyk en sê maar, okay, hy is af, maar nogtans kom hy daai, hulle noem dit doubting disease. Dit is 'n twyfel, 'n onsekerheid. Is hy aan? Is hy regtig af? Kom ons kyk. So, en dit gaan eintlik maar oor die angst. En wat hulle in soos julle later sal sien, dit gaan oor die manier hoe hulle werklik dink. En dan sal ons kyk wat het die vyand ook daarmee te doen. So die obsessie, by 'n voorbeeld van dit is 'n obsessie oor bakterieë. Maar dit gaan nie eintlik oor die bakterieë nie, dit is eintlik die manier wat die persoon dink, wat die probleem is en daarom was hulle hande 15, 20 keer 'n dag. Jy weet, daar is verskeie soorte rituele wat mense het, hulle was of, soos ek nou gesê, die hande, of hulle check dinge, ek noem het nou maar check, hulle gaan goed na, maar dit is nou nie lekker, dit is nou Afrikaanse lang woord, kom ons noem het sommer net check, dit is nou een nieuwe Afrikaanse woord, dat ek om nou net besluit, so check die deur, check die oond, check die stoof, check die broek, is hy vas, is die gordel vas, want dan nou val my broek af, is regtig sy vrees om hulle self in die publiek, hele groot skaam, vernederende ervaring te hê, so moet die broek 70 keer gecheck word. Nou, ontsettende sterk twyfel of ek met God reg is, 'n oormatige skuldgevoel vir elke liewe klein dingetjie, en hiermee het ek gesukkel. Hulle noem dit 'n ooraktiewe gewete. Ek het omtrent gesukkel dat ek vir die geringste gedagte wat deur my kop gaan, voel ek skuldig en moet ek nou sonde bely. En dan beleef ek hierdie angs en dan moet ek hierdie belydenis doen en dan kry ek hierdie vrede na 'n ruk, maar dan hou dit ook net 'n rukkie, want nou is daar weer 'n gedagte en dit word 'n bose kringloop. Die groot ding waarmee Christene sukkel is daai vrees vir die onvergeeflike sonde. Hulle sodra hulle iets gedoen het, want daar kom byvoorbeeld by hulle dat hulle vrees nou vir die onvergeeflike sonde en dan kom hulle nou juis 'n vloekwoord teen die Heilige Gees of teen Jesus in hulle gedagtes, vooral teen die Heilige Gees, sonde teen die Heilige Gees, en dan kom dit in hulle gedagtes, dan is hulle in 'n totale paniek, want nou het hulle die onvergeeflike sonde gedoen, en dan moet hulle een of ander ritueel geestelik uitvoer, jy sal sien daar oormatige gebed, dan gaan hulle in gebed in, en hulle moet verskillend lang bid, uur lang, of wat ook al, tot hulle beter voel, maar dan sit ook net so rikkie, dan kom maar weer so gedagte, en dan voel hulle weer so totale bose kringloop. Hulle is nie mal nie, versigtig wees om daai woord te gebruik vir my gedagte te dink, maar hierdie ouens is mal. Hulle is nie mal nie. Dit is eintlik net dat elkeen van ons het 'n swak plek. 'n plek waar ons swak is. Party van ons se swak plek is mense.
en mensenverhoudingen. Tijd van onze zwak plek is angst. Partijse zwak plek is dan nou die bekommernis wat samen met angst gaan. Of partijse zwak plek is woede. Soos moet nie ouwens oordeel wat die mense sukkel en sê, ja man, maar jy weet pik by, jy weet, of so iets nie, jy moet, ons het nou hier een bietjie genade nodig, en dit is ook hoekom ons meer kennis wil kry, zodat ons dit met meer deernis kan hanteer. Tel en organiseer, jylle sê nou al die program gesien het van die speurder, wat gaan en dan spring hy oor al die lijne, of hy tel alles, en daar is een fliek ook gemaakt wat Jack Nicholson in was, waar hy kan het nie op die lijne trap van een cementpaaikie nie, of hy moet seker hoeveelheid tree gee, en het moet ewe getalle wees, of sulke type goed. Andersens moet hy dit oordoen, tot daar ewe getalle is, andersens voel hy angstig, dan kry hy nie die angst minder nie. Of organiseer goed, spot baie, en dan sê ons die perfectionist wat gaan, en alles systematisch kry, en logisch kry, die ouens wat sy hemde hang, met die kraan naar die een kant toe, en die broek hang precies reg, en as het een millimeter uit is, moet het reg, anders voel jy ou angstig, die huis moet super skoon wees, dit is deel daarvan. Dan sit een bietjie moeiliker een, hulle noem het mental rituals, denk rituele, waar die persoon in hulle gedagtes in, met die klomp rituele bezig is. Bijvoorbeeld, daar kom een angstgedachte in, maar dan moet hy dit in sy gedagtes neutraliseer, is die woord, hulle moet ingaan, en hulle moet het nou gaan uitvee, dier een of ander ding in hulle gedagtes te doen, of die gedachte moet ontplof, of hy moet in een box gewaar word, wat ook al vir die ou gewerk het een keer, om die angst minder te maak, word dan type van die rescue. Dan is daar opgaar, mense, ek het in Engeland toe ek daar gewerk het, kliënte gesien, waar letterlik, as in die huis inloop, julle dat het sulke hoë stapels boeke is, wat so, dan loop jy deur sulke tonnelkies, wat boeke wat op in my skouers kom, papier, magazines, enige gemors, is daar opgepak, en die persoon kan net nie iets weggooi nie, anders het hy die geweldige vrees, dat iets slechts gaan gebeur, so gaan dit. Nou, ek het, wil vir julle net een stukkie lees, vanuit die persoonse lewe, maar het net so bykie verduidelik, hoe dit vir hulle was. Is nou in Engels, so sluit met die Engelse spieren gauw. I couldn't do anything without rituals. They invaded every aspect of my life. Counting really bogged me down. I would wash my hair 3 times as opposed to once, because 3 was a good luck number and 1 wasn't. It took me longer to read because I'd count the lines in a paragraph. When I set my alarm at night, I had to set it to a number that wouldn't add up to a bad number. Getting dressed in the morning was tough because I had a routine, and if I didn't follow the routine exactly, I'd get anxious, and I would have to get dressed all over again. I always worried that if I didn't do something, my parents were going to die. I'd have these terrible thoughts of harming my parents. I knew that was completely irrational, but the thoughts triggered more anxiety and more senseless behavior. Because of the time I spent on rituals, I was unable to do a lot of things that were important to me. I knew the rituals didn't make sense, and I was deeply ashamed of them, but I couldn't seem to overcome them until I got treatment. So dis bietjie, jy kan hoor, is a vastgevangene trap daar. Nou kan ou sê, wow, wacht, jy weet, ek het al een paar van hierdie goeders, jy weet, van hierdie symptome het ek al by myself opgemerk, en jy is reg, jy het al een paar, ons allemaal denk ek het gedeeltelik een paar van hierdie symptome, maar die kriteria is dat hy net mooi moet kyk, hy moet erge ontsteltenis en angst veroorzaak, erg. Soveel so dat dit inbraak maak op jou normale leven, en dat het baie tyd in beslag neem. So jy gaan nie somme net vasthak vir een rikkie nie. Kom ons kyk een bykie die volgende ene, wat is die sekulêre behandeling? Waar hulle gebruik gewoonlik medikasie, dis jou selective serotonin reuptake inhibitors, die type van antidepressante, Zoloft, Pax, as ek die type verskillende types medikasie wat hulle gebruik, om die angst te verminder. Daar is selfs van die dokters wat antipsychotikums gee, wanneer daar een vorm van psychose inkom, want van die rituele en gedagtes kan baie psychotisch begin raak. Goed soos my anus, moet ek seker maak, hy is nog daar, as ek een stoelgang gehad het, sylke type gedagtes, het gaan so ver. Maar dit is maar so'n bykie van een bose kringloop, nee, hy vererger maar soos wat hy oor die jare in aangaan. Wat oor die algemeen gebruik word, is kognitieve gedragstherapie, of wat in Engels sou sê, cognitive behavioral therapy, hier is hom al heel wat kere daar oor praat het. Dit is een wetenskapelike empiriese therapie. Ons gaan nou sê, wat sê Christene daarvan?
Een van die onderafdelings, twee van die onderafdelings is Exposure and Response Prevention. Dit, ek gaan het nou nie in Afrikaans probeer een nieuwe naam vir dit uitdink nie. Ek het probeer, maar dit klink terrible, so ons hou by die Engelse naam. So Exposure and Response Prevention is die type van therapie waar jy letterlik blootgestel word aan dit wat jy vrees. So jy word blootgestel, die angst word opgewek en jy bly in die toestand van angst, zodat jouw alarmcentrum, jouw automatische noodalarmstelsel in jou, wat jouw fight or flight systeem activeert in jou, wanneer jou een gevaar is, die is ooractief. Hij is eindelijk een beetje oorsensitief. Voor die geringste gedachtekie of zo, gaan die alarm af en blaas hy daar al lief op jou afstorm. So, jy moet nou onmiddellijk wegkomen of iets doen om hierdie gevaar weg te kom, dan veroorzaak jy geweldig baie angst en spanning en adrenaline deur jou systeem en al die goed wat reg maak het, jy kan veg of vlug. Maar wat ons dan doen is, ons stel jou bloot aan dit wat jou plaas, as bijvoorbeeld as jy obsessie het met kiemen, dan vat jy juist aan die publieke toilet sy handvatsel en jy was nie jou hand, jy staan nie daar en het veroorzaak geweldig baie angst, dan bly jy in die angsttoestand, jy expose yourself en you prevent your response. Jy verhoed dan dat jy nou in haar hande was ding ingaan, jy bly daar totdat die angst vanself verminder het en weggegaan het, en dan leer jou brein dat daar geen gevaar heen is nie, dat eintlik het niks slechts met my gebeur nie, ek het nie dood gegaan nie, ek het nie nou een dodelike siekte opgetel nie, en dan doen jy dit weer, en doen dit weer, totdat wanneer jy daar aanvat, daar nie meer angst is nie. Ek het hierdie al self toegepas met een kliënt, en het werk wonderlik. So jy leer eintlik die, wat hulle noem is, jy retrain the brain. So wonderlike therapie en is prachtig wetenskapelik. Dan cognitieve therapie, waar ons ook al in ander programme gewerk het, gaan ek bietjie vandag een paar gedagtes oor deel. Hoe werk cognitieve therapie? Het werk met ons denkprocesse. Die manier hoe ons dink, die manier hoe jy een situasie benader en dit uitvoer ook. Maar het werk vooral op je denkprocesse. Hoe interpreteer jy sekere omstandighede. Weet, die woord sê, dat ons moet voorzichtig wees met wat in ons hart omgaan, want dit bepaal ons hele leven. So wat cognitieve therapie doen is, hy kyk juist met wat in jou hart omgaan. Wat gaan aan jou gedagtes aan? En hoe interpreteer jy goed? Nou, ons gaan die cognitieve therapie vanaf, gaan ek vir julle ook wys hoe gebruik jy die woord daarmee saam. Ek integreer die twee, daar is verskillende mense wat het nie integreer nie, maar het werk vir my. So ek gaan dit met julle deel en dalk werk het vir jou. Ander goed wat gebruik word is wat hulle noem gesinstherapie. Jy weet, baie keer is een gesin betrokke by die persoonse gedrag en gedragspatrone. Ons praat van circulaire patrone van gedrag. Dit beteken maar net, ons beïnvloed mekaar die hele tyd en ontlok reacties by mekaar. En baie van hierdie kan dalk gebeur in een gesinsysteem ook, waar daar verskeie reacties ontlok word. Maar dit help ook vir die gesin om een bykie meer kennis op te doen, soos wat ek nou hier doen met die program, ek leer julle hiervan, en natuurlijk een bykie meer begrip vir die lid wat hiermee sukkel. Ek het een kliënt al gesien in die verlede wat na egskeiding as tiener dit ontwikkel het, want het ontwikkel gewoonlik in die tienerjare of vroeë volwassen jare, en die egskeiding het een geweldige klomp angst gesneller by die persoon, wat die hele obsessieve compulsieve gedragsversteuring veroorzaak het. So, ou moet die gesin mee werk en aan die gedragspatrone, want daar was verwerping van die pa af, en een geweldige konflik in die gesin, en die persoon was emotioneel baie bedreig, en hierdie rituele het een manier gegee om eindelijk veiligheid te kry. En ten spuite van die feit dat hulle christene was, dan sê dit kan ook vir die mense help om bykie meer genadig te door mekaar op te tree, soos ek gesê. Groepstherapie is altyd, in elke type van probleem is groepstherapie nogal aanbevole, hier en daar nie. Dit help my waar klomp mense wat hiermee sukkel by mekaar kom, hulle ondersteun mekaar, leer van mekaar, kry die gevoel dat ons nie alleen is nie. Dit geef hulle baie keer gevoel van, so ek is daarom nou nie so freak nie. En die feit dat die klomp ander mense ook daarmee sukkel, maak het so bietjie makkeliker om dit te hanteer. Wat ek ook gehoor het nou van 'n nuwe type therapie is waar jy verantwoordelikheid, responsibility transfer therapie, wat het eintlik beteken is,
dat hulle gebruik vir kliënte hier om die, hulle sal vir hulle sê, vat die verantwoordelikheid bijvoorbeeld om te check of die stoof af is, en verplaas dit na iemand anders toe dat hulle dan gaan kyk of die stoof af is. Dit is amper asof hulle bietjie makkeliker dit doen. Sommige van mense sal het makkeliker doen as ander, maar dit het nou al heel wat resultate, positieve resultate gehad, dat mense dan uiteindelik verplaas. En ons gaan sien hoe Christene dan ook die type therapie gebruik in verhouding tot God. Goed. Ek jaag so bietjie, ek gaan vandag nou met die laaste paar minute wat oor is, vir julle een paar van die kognitieve therapie gedagtes en hoe dit met OCD verband hou deel, en dan gaan ons volgende keer daarmee aangaan. Een belangrike ding is, daar is een klomp areas wat kognitieve therapie na kyk wanneer het kom by OCD. Wat hulle sê, waarmee mense vooral sukkel, is hulle sukkel met die, wat hulle noem die beheer van gedagtes. Dit is amper asof hulle eie gedagtes die hele tyd wil beheer. Hulle wil die hele tyd controle oor hulle eie gedagtes kan uitvoer. En jy weet, van ons gedagtes, soos wat ons, as ons mooi gaan verstaan hoe jou gedagtewereld werk, is binnen jou beheer en kies jy. Dan is gedagtes wat een bietjie meer automatisch plaasvind, wat onderliggend is, wat amper patroon van denken word. En dit word, dit kan of negatief wees, of het kan positief wees, of het kan maar sommer net gewoon wees. Algemene gedagte patroon wat onderliggend is. En wat hulle dilemma is, is sodra daar negatieve gedagtes dan binnen hulle gedagtewereld kom, dan wil hulle beheer daaroor gehad het, en hulle wil het probeer keer, en op die einde sukkel hulle geweldig. Daar is een ander area waar hulle gevaar geweldig oorskat. Hulle sal bijvoorbeeld een plastiek sak langs die pad sien lê, en die plastiek sak beteken dat iemand het een bom daar ingesit, en daar gaan die bom gaan ontplof, en dan gaan haar karre in die motor ongeluk wees, en dan gaan hulle kind doodgaan as hulle van die skool af terugkom, en heeltemal oorskat die gevaar van die plastiek sak pakkie wat daar lê langs die pad. Of ek kom by die huis, ek die deur staan oop, hier is nou skelms in die huis, hulle die hele huis beroof, of as ek die stoof op een aan vergeet, gaan die hele huis afbrand, en ek gaan sonder een huis sit, en die versekering gaan nie uitbetaal nie, en niemand gaan my kan help nie, en ek gaan doodgaan van die kou en die honger. Hulle vat een gedagte, en vat hom tot op die heel verste, en oorskat die gevaar van elke type ding, soos die persoon het vir my gekyk, en omdat hulle vir my gekyk het, hulle hou nie van my nie, en as hulle nie van my hou nie, gaan hulle my verwerp, en as hulle my verwerp, gaan ek. Dit is een hele cyklus van gedagtes wat ontstaan daaruit. As begeerte na sekerheid mee, hulle noem het in Engels a desire for certainty, hulle geweldige sekerheid hee oor alles wat moet uitwerk. As ek hierdie werk neem, wil ek weet dat dit goed vir my gaan wees, ek wil weet dat dit gaan werk, ek wil weet dat as ek in hierdie verhouding ingaan, dat hierdie verhouding gaan uitwerk, ek moet weet dat as wat ook al ek doen, gaan uitwerk. So, dit is verskillende scenario's wat hulle die hele tyd oor sekerheid wil hee, maar wat eindelijk nie oor sekerheid kan gekry word nie. So, ons noem dit in sielkunde, dit word een paradox. Dit word een teenstrijdigheid, dit is amper onmoontlik om dit sekerheid daarvan te kry. Soos wat ons weet, lê ons sekerheid oor die toekomst in Godse hande. Dit is een ontzettende sterk geloofsstap om te weet dat die Here is die een wat ons toekomst vasthou. Nie ons self nie, maar nou hier kan die Christen dit weet, maar dat hy nou steeds hierdie absolute aanhoudende Engelsman sê nagging thoughts, wat binnendringend sê, ja maar wat as, ja maar sê nou maar, God kom nie deur nie, sê nou maar dit, en dit veroorsaak soveel paniek, en by die Christen nog skuldgevoel ook, want nou wantrou hy nog vir God ook, en dan sê nou eers in een gemors. Dit veroorsaak soveel ontsteltenis, dit veroorsaak eintlik intense sielkundige en emotionele pyn. So hierdie is een baie traumatiese plek, en ek het al self van het beleef. Die tyd het ons nou ingehaal vir vandag, kom ons kyk bietjie volgende keer, gaan ons het van hier af verder vat, by kognitieve therapie, dan verduidelik ons, en op een stadium gaan ons by die Christene se benadering ook hier oor uitkom. Die Here seën vir jou, ons sien jou volgende keer, tot ziens.